4 jaar terug in die bos het ek probeer om te kyk of ek een rekord kan opstel vir die meeste potjies gemaakt deur een ou. Wat ek op die internet kon kry is iemand, Andries Krogman, wat altyd op die grapprogramme Pies en Plezier van potjies gemaakt het. Hy het een keer 36 potte man alleen gemaakt. Toe besluit ek, okay, ek kan go one day, toe maak ek 40 potte. Toe sê die eens my, nee maar 40 is nie een lekker ronde getal, nie maak 50. Toe het ek die volgende jaar 50 potte gemaakt man alleen. Ek het die ochend 8 uur begin, ek het die middag 2:45 die laaste pot van die vuur afgehaal. Ek het alles self gedoen, ek het die vuur gestook, ek het die potte gelaai, ek het alles self gedoen behalwe die eie sny. Ek het mense gekry om eie vir my te sny die aand voor die tyd, want dit is te veel eie vir 4 groot eie per pot, maal 50, dit is baie eie. Maar verder het ek alles gedoen. En as gevolg daarvan het ek toen hy so half seker 'n bietjie van 'n reputasie ontwikkel, dat ek potjiekos ken en verstaan, en ek word gereeld genooi om potjiekos competities te gaan beoordeel, om vir mense potjiekos demos te gaan doen, en vir hulle, mense het my al gebel en gesê, hoor jy, ons hou 'n verjaarsdagpartytjie, wil jy nie vir ons 'n paar potte kom maak nie, dan gaan maak 'n kos vir die partytjie, daai soort van ding. So, ja, die potjiekos ding het nou so half 'n lewe van sy eie gekry. En toe het ek in een pel van my die potjiekos kanaal op YouTube begin. Die laaste keer wat ons potte gemaakt het, ek het die pakkie kerrie so uit die boksie uitgehaald, toe gaan die skerrie sakkie onder oop, toe val al die kerrie binnen in die pot. Toe dacht ek wel, ek kan dit nou nie uithaal. Toe maak ek nou maar met die pot, die hele pakkie kerrie daarin. En ek het die aand by die pel van my gekryd, toe sit ek het vir my in een plastiek bak en ek vat het saam. Hy bel my die volgende oog en sê, Ben, hoeveel kerrie het jy in my pot? Ek het jaar gelede het ek gesoek na 'n spesifieke, unieke resep vir 'n potjie. En toe kyk ek in 'n boek met die naam van Great Dishes of the World, die Robert Carrier, so 'n klassieke kookboek. En ek kry toe 'n Franse, Duitse dis met die naam van Kruger garnie, dus suurkool met alles. En ek het dus 'n bietjie met daai resep rondgespeel en ek het 'n suurkoolpot met varkvleis gebou. En die ouens het daai aand met teelepels gestaan en die pot uitgekraal. So dis my signature dish.